Goeiedag vriende, welkom by hierdie week se oordenkings by dag 1, ons het Christus. Paulus skryf in Efesiërs 4 vers 14 in sy gemeente dat ons as gelowiges nie rondgewaai moet word deur elke wind van dwaallering of verandering nie. En vandag hoor ek en jy op sosiale media van talle profete wat na vore tree met sogenaamde profesieë om aan lidmate kitsantwoorde op komplekse lewensprobleme te gee. Ons dink ook in hierdie tyd aan die valse profesie rondom die wegraping. Maar die Hebreërs skrywer wil vir ons bemoedig. Vriende, dis nie nodig dat ek en jy ons ore en ons harte moet uitleen aan al hierdie nuwe sogenaamde profesieë of openbaringe nie. Want God het met ons in die Bybel deur Jesus Christus gepraat. Dit sê hy in Hebreërs 1 vers 1. Ons het Christus en het net Christus vir ons lewensantwoorde en lewensvrae nodig. Dink vir 'n oomblik hieroor na. Wat beteken dit vir jou dat jy Christus in jou lewe het? Die Hebreërs skrywer ontknoop hierdie gedagte verder. In Hebreërs 1 vers 2 lees ons dat God vir Jesus aangestel het as die erfgenaam oor alle dinge en dat God deur Jesus ook die wêreld geskep het. In die antieke wêreld, as jy as erfgenaam aangestel is oor iets of iemand, dan neem jy volle verantwoordelikheid van daai familie oor. En dan wil die Hebreërs skrywer vir ons verkondig: Jesus is hierdie erfgenaam van die hele wêreld. Dit beteken dat Jesus verantwoordelikheid neem vir die wêreld, vir jou en vir my heil, vir die heil van die mensdom, wat ook vir ons as gelowiges insluit. As erfgenaam is Jesus die een wat alles ook in stand hou. Jesus hou jou lewe in stand deur sy woorde en deur sy dade in jou lewe. En hiervan getuig die Hebreërs skrywer. Jesus hou alles in stand deur sy magtige woord. Daarom vriende, het ek en jy nie nuwe openbaring of nuwe godsdienste in die vorm van voorspoedsteologie of genesingsteologie nodig nie. Ons het net vir Christus nodig. Daarom moedig ons mekaar aan as geloofsgemeenskap. Bly leef in afhanklikheid van God. Hierin is jou heil opgesluit. Kom ek bid saam met jou. Rus my siel, jou God is koning, oral voer hy heerskappy. Alles wissel hier op aarde, onveranderlik is God. Amen.